Môre julle, welkom by Crosstalk. Die volgende 3 weke gaan Crosstalk effens anders lyk. Ons is met verlof. So die plan is om elke maandag vir die volgende 3 weke 'n bietjie langer Crosstalk boodskap uit te stuur met dan spesifieke uitdagings vir hierdie week wat julle op julle eie gaan doen. Hierdie week is die challenge word stil. Dis vakansie en ons almal se ritme lyk anders, rustiger. Moontlik is julle weg, gaan julle weg of dalk is julle net by huis. Maar met vakansie lyk die ritme anders. En dis goed en nodig, want ons moet soms stop waarmee ons besig is. Ons moet 'n breek vat, afskaal, ophou of net stop. Nadat God hemel en aarde skep, stop hy en rus hy. Dis hoe belangrik dit is. Ons is geskep om met die ingeboude patroon van werk en rus te lewe. Ons is groot op werk, maar nie altyd groot op rus en afskaal, stil sit en stop nie. So is die plan. In hierdie week gaan ek jou challenge om net waar jy is, maak nie saak waar jy vakansie hou of nie vakansie hou nie, of jy by die huis is of by die see is of in 'n vakansiepark, maak nie saak waar jy is nie. Die uitdaging is om iewers net te stop en elke dag van die week te gaan stil sit op jou eie en net te luister na wat die Here vir jou wil sê. Net dit vir 5 minute elke dag. En hierdie oefening kan dalk vir jou vreemd wees. Kom ek vertel jou wat gaan gebeur. Aanvanklik gaan al die goed waar jy worry na jou toe aangehardloop kom. Jou kop is vol gedagtes oor jou werk en finansies, jou ouers, kinders, planne, gesprekke wat jy al gehad het gister en eergister. Erken nou hierdie gedagtes en skuif dit net doelbewus een kant toe. Gee dit vir die Here. Probeer dit daar los. Want soos jy gaan begin stil word, gaan jy oor jou eie lewe begin dink. Alles wat jy moes gedoen het of verkeerd gedoen het of nie moes gesê het nie, of waar jy iemand verkeerd hanteer het of iets moes gedoen het wat jy nie gedoen het nie. En elke keer as daardie gedagtes by jou opkom, dan gee jy dit vir die Here. En soos jy doelbewus elke dag stil word en die gedagtes wat jou kop vol is, jou kop vol maak, oorgee, gaan jy iewers later in hierdie week regtig begin stil word. Skielik gaan jy ontdek dat al die ander gedagtes dowwer en minder prominent in jou gedagtes word en jy iets begin verstaan van net jy wat voor die Here stil sit. Net jy en die Here. En die uitdaging is om niks te vra nie. Gewoonlik begin ons altyd met vrae as by God praat. Moenie. Sit net daar. Bly net in daardie oomblik. Dis genoeg net om in die Here se teenwoordigheid te wees. En dis my gebed dat as jy net iets daarvan kan ervaar hierdie week, sal dit amazing wees. En dan kan jy begin luister na wat die Here vir jou sê, maar moenie jag daarna toe nie. Dit gaan spontaan begin gebeur. Volgende week gaan ons iets daaroor sê. Johannes sê Jesus is die goeie herder en sy skape ken sy stem en luister na sy stem. Moenie bang wees vir wat die Here vir jou wil sê of watter gedagtes die Here in jou kop en hart gaan kom neersit nie. Moenie opspring en 'n klomp goed gaan doen nie. Sit net en luister. En as jy niks hoor nie, is dit oukei. Want om God se teenwoordigheid te wees is genoeg. En dis die eintlike fokus van hierdie week. So probeer doelbewus om niks vir die Here te vra nie. Raak net stil. Spandeer net tyd in sy teenwoordigheid. En elke oggend se ritme begin daar by stil word. Soek die Here se teenwoordigheid op. Dis die belangrike saak en die uitdaging vir hierdie week. Dis al wat ons hierdie week gaan doen. Mooi dop.